Onkruid. Iets wat gewoonlik groei wat jy dit nie wil hê nie. 'n Indringer wat jou suurplante en gesaaides kan verdring as jy nie versigtig is nie. 'n Plant wat niemand regtig van hou nie. Het jy geweet dat die mosterdplant in die Bybelse tyd eintlik ook as 'n onkruid beskou is? Vandag se titel of tema van ons gediggebed in hierdie reeks oor insig is juis dit, onkruid. En ek het my inspirasie gevind in 'n paar tekste in die Bybel. Die eerste een is die gedeelte waar Jesus praat oor die koninkryk van God en dan sê hy, hoe is die koninkryk van God? Waarmee kan ek dit vergelyk? Dit is soos 'n mosterdsaadjie wat iemand gevat en in sy tuin gaan plant het. En dit het groot geword, 'n boom geword waarin die voëls van die hemel kom nes maak het. En die tweede gedeelte is die gedeelte uit Johannes 1 waar daar gesê word dat die ware lig aankom was na die wêreld toe. Maar die wêreld het hom nie herken nie. Hy het na sy eie mense toe gekom. Maar hulle het hom nie aangeneem nie. En luister nou na hierdie gediggebed. Dink daaroor, bid dit saam. En mag jy insig vind. Here, hoe kon U 'n onkruidsaadjie in U tuin gaan plant as U geweet het dit gaan mense omkrap, hulle na buitetuine bevuil, hulle spogplante versmoor, hulle woedend na skoffels laat gryp om hulle aanskoulike aansien te behou? Here, hoe kon U daardie onkruidplantjie los om op sy eie te moet groei, waar hy oprank teen 'n houtpaal en dan afgekap, uitgekap, verlep daar hang? Here, hoe kon hy so skelm stil sy sade in my tuin kom skiet? Soos klitsgras aan 'n kous dra ek hom saam al krap dit aan my. So lewe hy, indringer, in my. En dring dit my om ook te rank en te blom en lewe ek deur hom. Here, U kon, U kan, U sal U wil se saad laat geskied, en daarom kan ek, sal ek, wil ek in U tuin groei, en U hart soos vrugte op my mou dra. En mag my takarms dan groot genoeg oopsprei vir iemand iewers om 'n nes te bou en tuis te kom. Amen.